Daar's 'n interessante gedagte wat Leonard Sweet onlangs gebruik het. Hy sê Jesus het mense se wêreld verander deur twee klein woorde. Why not? Hoekom nie? Van die wêreld sê maklik, dis onmoontlik. Dis te laat. Dit sal nooit werk nie. Mense verander net nie. Jy sal nooit opstaan nie. Maar Jesus, hy het anders gekyk. Toe almal net 5 brode en 2 visse sien, sien Jesus moontlikhede. Toe Petrus net golwe sien, sien Jesus geloof. Toe mense net 'n kruis sien, sien God opstanding. Dis asof Jesus voortdurend vra, hoekom nie? Hoekom kan genade nie sterker as skuld wees nie? Hoekom kan hoop nie sterker as vrees wees nie? Hoekom kan God nie juis nou iets nuut begin nie? Efesiërs 3:20 sê, aan hom wat deur sy krag wat in ons werk magtig is, om oneindig meer te doen as wat ons bid of dink. Dalk is geloof nie net wat glo jy nie, maar wat waag jy saam met God? Want baie keer leef ons binne ons eie beperkings, ons verlede, ons mislukkings, ons vrese, ons logika. Maar God leef ons nie binne ons grense nie. Die disippels het gesê, ons het net 5 brode. Jesus sê, bring dit. Moses sê, ek kan nie praat nie. God sê, hoekom nie? Sara sê, ek is te oud, ek kan nie meer kinders kry nie. God sê, hoekom nie? Petrus sê, ek sal sink. Jesus sê, hoekom nie op die water loop nie? Miskien staan jy vandag ook voor iets wat onmoontlik lyk. 'n Verhouding, 'n droom, dalk 'n nuwe begin, genesing, hoop, geloof. En dalk fluister God vandag vir jou, hoekom nie? Want die God van die Bybel is 'n God van oop grafte, 'n oop see, oop hande, oop toekoms. Ons sien dikwels net die einde. God sien moontlikhede. Die grootste wonderwerke begin baie keer met twee klein woorde. Hoekom nie? Miskien wag jy vir 'n teken terwyl God reeds fluister. Hoekom nie? Hoekom nie nou nie? Hoekom nie jy nie? Kom ons bid saam. Genadige God, Hemelse Vader, Heer, ons wil vir U dankie sê dat ons vandag tot U kan bid. Heer, ons wil in besonder vra dat U vandag deur U Gees met ons sal werk sodat ons U stem sal kan hoor. Sodat ons bereid sal wees om dit saam met U te waag, al lyk dit partykeer vir ons onmoontlik. Here, lei ons in hierdie keuses dat ons die regte keuse sal maak, maar dat ons nie die geleentheid sal mis om dit saam met U te waag nie. Ons bid dit in Jesus se naam alleen. Amen. As dit moontlik is, jy weet al, deel hierdie evangelie met ander. Dalk het iemand net nodig om vandag te hoor. Hoekom nie? Tot 'n volgende keer.